So wat baie belangrik is, as jy hom nou insit, laat die hoender gemaklik word. En die beste foto is van die kant af waar jy dan die hele hoender in totaal kan sien. Maar ek gaan nou byvoorbeeld Lene gou weer uithaal want sy verkvere toe kom ingesit het, het oor mekaar geklik en dan vertoon hy nou nie mooi nie. So 'n mens vat die hoender met jou drie vingers tussen die bene en dan kan jy hom beweeg net soos jy wil. Hy is dan rustig en gemaklik. Dus maak gou hierdie vlerkvere weer reg. Dat net mooi evenredig lê. Dan vertoon hy ook sommer mooier. En wat se hoender is dit hierdie? En dan hierdie is 'n Babu de Anwer. Hy moet 'n lekker baard hê. Hy moet 'n kam hê wat mooi reguit plat lê. En hoe groter die baard, hoe mooier is dit dan op hulle. So as jy hom nou insit, sit hom maar net in en laat hy instap, dat hy rustig raak en dan kan hy nou staan vir 'n mooi foto soos jy wil hê. So ek sê van die kant af, nou sien jy die hoender in geheel, baard, vlerke en ster. Die patroon op hierdie hoender het my net so ongelooflik aangetrek. En om 'n gemerkte hoender te teel is baie moeiliker as sê nou maar net 'n wit of 'n swart hoender. So 'n Hamburg moet 'n spangle hê. Dit moet nie 'n parel wees of 'n ronde kol nie, 'n spangle. En om dit reg te kry is nogal regtig 'n uitdaging. So ons het hulle nou, ek dink amper volmaak. Die spangles moet 'n patroon vorm reg deur die hoender en elke, jy sien elke punt van die stertveer is ook het ook die kol op en dan as jy die vlerke oopmaak, jy sien elke vlek sy verveer nou, daar kom die veer uit, maar elke vlekpunt het ook die swart op. En jy weet as jy nou so 'n volmaakte hoender teel wat so mooi gemerk is, dit is lekkerder as koekie. Dit is absoluut amazing wat dit vir jou siel doen en jou gees en net om jy weet te kyk en te kyk en nie te kan glo dit is, jy weet dit is werklik wat jy het in jou hand neem. So hulle is eintlik mak hoendertjies, jy kan daar lekker op jou hand laat lê. Wat ons doen, ons sit ons drie vingers so uitmekaar en dan die middelste vinger tussen die twee pote. En dan kan jy die hoender hanteer soos jy wil. Sy's rustig, sy's gemaklik. So as jy nou seker is al die vlerk of al die veertjies lê nou mooi reg soos wat hulle moet wees want ons het daar nou gevang. Maak hulle so 'n bietjie reg. Maak jy nou in die hokkie sit. En net rustig los haar, laat sy dan vry begin loop. Sy sal gewoonlik haar vere miskien skud. Jy weet om haarself in posisie weer te kry of in 'n gemaksposisie te kry. En dan 'n mens, die beste foto as jy dit van die kant af neem waar jy die kop van die hoender kan sien, die oog, die bek, dan die hele lyf en die stert en die pote. So ons gaan nou 'n bietjie laat rond draai tot sy nou vir ons op 'n lekker manier staan. En dan kan mens nou maar, ja, soos daai is al 'n lekker foto, dan kan jy nou begin foto's neem. Sy moet ook net kan ontspan, want dan sien jy regtig hoe die hoender behoort te lyk, of hoe die hoender, jy weet, hoe sy lyk werklik in werklike lewe. Willie, watse ander aspekte is ook belangrik as jy met hoenders boer en met hoenders skou? Wat is daar nog wat jy nou moet kyk? Wat vir my regtig ongelooflik belangrik is, jy elke dag by jou hoenders moet wees. Jy moet elke hoender ten minste een keer 'n dag sien en hulle ook hanteer, want jy weet vlooie kom ons van jy weet nie waar nie, dan is daar maar vlooie. So dan kyk 'n mens en maak seker, is daar nie dalk 'n vlooi iewerste onder die bek of agter die belle of op die kam nie. En deur dit te doen, beheer jy eintlik alle ongewenste elemente in jou hokke. En weet, een vlooi, as jy eers 'n vlooi plaag het, dit is 'n slegte, dramatiese ding, want oor nag is daar honderde. So jy kan nou sien, sy is heeltemal mooi skoon, maar ek regtig is my van kardinale belang. Elke dag moet jy elke hoender ten minste sien. Jy sal dadelik sien as 'n hoender siek is of begin siek raak en tree op. En dan het jy op die ou en 'n sukses en jou hoenders gaan aan en hulle word mooi en hulle is reg om geskou te word.